Goed, ons leer gegaan vandag van, hulle noem dit pasgemaakte lyste. Lyste met bullets of met nommers. Kyk, nou kom ons kyk net eers gegaan uit die twee lyste wat ek hierso het. Watter een dink jy, Tiano, sal ek met nommers gebruik en watter een sal ek bullets voor gebruik? How to record your computer screen of healthiest food? Watter een gaan die beste werk vir bullets? Healthiest foods. Okay, en hoekom en hierdie ene gaan ek bullets of nommers gebruik vir hom? Okay, hoekom? Want? Want dis stappe wat in 'n spesifieke volgorde moet wees, nê? Nee. Okay, so dis nogal 'n tipe teorie vraag wat 'n mens kan vra. Is wanneer hoe weet jy iets met nommers hoe weet jy iets met nommers nommer wees of hoe weet jy iets met bullets wees? Wanneer die volgorde nie belangrik is nie, dan kan jy bullets gebruik, maar wanneer die volgorde belangrik is, dan moet jy nommers gebruik. Okay. Maar kom ons sê eerstens, kom ons sê ek wou dit teen die kantlyn hê. Ek hou nie daarvan so geïndent nie. As ek dan klaar genommer het, kan ek dan net die decrease indent klik om dit terug teen die kantlyn te kry. Right. Wat ek dan nou ook kan doen is, kom ons sê, ek wil nie 1, 2, 3, 4, 5, 6 hê nie. Ek wil eerder 'n ander tipe nommer hê. Kan ek hierso langs die drop-down arrow klik? En ek kan gaan kies hierso. Hierso's numbering library, dan kan ek ander nommers kies. Of ek kan kies define new number format. En hier kan ek dan nou self 'n nommer kies. Kom ons sê self, first, second, third. Jy kan letterlik so sê, eerste, tweede, derde, wat moet jy doen? OK? Dan is dit selfs moontlik om die font van die nommers iets anders te maak as wat die woorde gaan wees in die lysie. So ek kan nou die font byvoorbeeld bold gaan maak en 'n bietjie groter. Kom ons sê ek gaan dit 12 maak en ek gaan dit, kom ons sê, donkerblou maak. Kom ons sê OK. En ek sê OK. Sien jy daar? Right. Kom ons sê ek moet nou hierdie alignment fix want nou sy alignment nie lekker nie. Ek gaan hierso gaan sê adjust list indents. Jy sien waar ek geklik het. Ek het geraai klik op die nommers, dan sê ek adjust list indents. Dan kan ek stel waar wil ek hê met my nommertjie begin teenoor die kantlyn en waar wil ek hê met my teks begin teenoor die kantlyn. Kom ons sê, ek wil hê my teks moet begin by 1 cm, dit lyk redelik veilig, nê? Nee, dan kan ek dit hierso stel, dat die teks moet begin by 1 cm, en dan sit ek hier nader. Okay, kom ons kyk met bullets, hoe doen die mens dit? Ek select my teks, ek gaan sê, nie change list levels nie, hier kan ek uit die bullet library uitkies, maar ek gaan sê, define new bullet. Nou kan ek gaan kies uit symbols uit. Ek dink julle het dit laas jaar al gedoen. Dis belangrik dat ek hierso weet watter font hulle gesê het ek moet gebruik. So ek kan of gaan sê hier by normal text is dit soos eenvoudige dis is normale funky simbole of uit ander lande se goeders uit, maar gewoonlik die prentjies wat 'n mens gebruik is by windings of by wat is die ander ding? Windings of symbol of webdings, nee, webdings of windings. So kom ons gaan na windings toe. Hulle gee Arnold het toe vir my gemaak. Dankie maar, ek wat leer om moeite nou. Hulle het toe vir my, hulle kan sê windings of webdings, hulle sal vir jou sê wat se prentjie om te gebruik. En dan sal hulle, as hulle sal byvoorbeeld, kom ons sê as met daai bel gebruik. Dan sal hulle ook vir jou sê watter karakterkode om te gebruik. Hulle sal sê gebruik die klokkie, dis hoe hy lyk. Die kode is windings 37. So ek kan letterlik gaan intik 37 en dan sal hy spring daartoe. Sien jy, hy het gespring daartoe. Dan kan ek sê okay. Dan kan ek ook die font gaan stel. Ek kan dit bold maak, ek kan dit groter maak, ek kan dit kom ons maak dit rooi die keer. Okay, daar's hy, en dan kan ek dit ook, die list indents gaan adjust, en sê ek wil die bullet teen die kantlyn hê, en ek wil hierdie teks moet begin op 0.5. En dan gaan jy sien, dis waar hy hom gestel het, daar begin die bullets,
en daar begin die teks op 0.5. Kom ons sê, in plaas van hierdie bullets waar ek prentjies ingesit het, dan kon ek gesê, define new bullets, picture, work offline, en dan gaan kies jy nou die prentjie wat hulle gesê het jy moet gebruik. So in die geval wil ek hierdie prentjie gebruik, ok, en daar het dit vervang met die prentjie, ok, so hy is lekker straightforward. Ek wil gaan vir jou nog iets wys wat kan verkeerd gaan as my spacing stel. So loop gou saam. As jy werk met spasiering, met bullets of nommers, sal jy partykeer sien al stel jy jou paragraph spacing before of after, is omtrent geen reaksie in jou bullet lyste self nie. Dan moet jy jou paragraph settings oopmaak en jy moet hierdie don't add space between paragraphs afhaal. En dan sal hy spasies tussen hulle stel. Ok. So pas op net vir dit, dit is 'n vangplek. Ok. En let op as hulle gesê met nommers dat dit moet capital, as hulle sê klein lettertjie italics, of klein lettertjie Romeinse nommers, dan kan jy nie hoofletter Romeinse nommers gebruik nie. Dan moet jy klein lettertjie Romeinse nommers gebruik. Ok, kyk 'n bietjie mooi daarvoor. Right. Kom ons probeer dan aktiwiteit 1 in die handboek bladsy 137.